Ek het spesiaal vir my 'n das gekoop van nou af vir die toekoms, vir Blessing of the Backpacks. Dis klomp potlode en penne en A's en B's op. Dis my skooldas. So ek sal hom van nou af dra. Met sokkies. Ek het vanoggend ek het die vakansie het ek 'n klomp goeie sit en deurkyk en met my skoue operasie wat ek by die huis gelê het en wat ek regtig net sleg was. En daar, ek sê mos, ek het sulke hoogtepunte gedurende die jaar wat my nogals dra. En hierdie is een van hulle. En sulke goed maak my altyd vreeslik emosioneel, maar kyk hoe ryk is ons. Besef ons hoe ryk ons is. Hierdie gemeente, hoe ryk ons is. Daar's gemeentes wat nie kategese het nie. Wat nie kinders in die kerk het nie, want daar's nie kinders nie. Ek het gisteroggend, ek moes eintlik vanoggend gekyk het, het ek vinnig gekyk hoeveel kinders het al ingeskryf. Toe staan ons op 316 kinders wat al reeds ingeskryf het, en ek weet dis nie almal nie. Maar om in te skryf, en om jou kind elke Sondag hier te hê, is twee verskillende goed. En vandag wil ek bietjie daaroor praat, soos wat se impak het ons op ons kinders. Ek gaan so bietjie met die ouers praat, en gaan met die kinders praat, so dit gaan so tussendeur wees. So elkeen van ons wat hier sit, ek praat altyd van onderwysers, ek het altyd gesê, van my gunsteling mense in die wêreld is onderwysers. Ek moet dit net so bietjie herdefinieer, onderwysers wat regtig omgee, is eintlik die beter beskrywing. Soos wat daar in enige beroep is, mense wat net hulle werk doen, en dan sal mense wat 'n passie het vir hulle werk. En jy sien hulle op 'n afstand, of jy hoor hulle op 'n afstand. Daar's ouens wat regtig hierdie, en jy kom dit agter in jou kinders se lewens, as hulle by die huis kom, het hulle daai huppel in hulle stap, want hulle was by persoon X gewees, en daai persoon het iets in hulle lewens ingedra. Hulle maak ons kinders se lewens beter. En dan praat ek eers van oumas en oupas en ouers nie, en vir die mentors wil ek ook baie dankie sê, want ons het nou Woensdag aand het ons net gou 'n bietjie met die mentors gepraat, en ek het laas Sondag daaroor gepraat, en ek wil dit net weer eens sê, ek wil so ongelooflik dankie sê vir elke liewe mentor wat ons help. Want ek dink nie ons besef wat hulle alles doen nie. Hulle gee hulle Sondag op, hulle berei voor, hulle doen ongelooflik baie moeite. Wat is, sommer net gou gevra, wat is een van die goeders wat die bizarre sukses beginne maak het hierso by ons? Die kinders se aktiwiteite. Wie dryf dit? Die mentors. Almal wil bizar hou, niemand wil werk nie. So die mentors staan die hele dag daar, so ek wil net weer eens vir hulle dankie sê, en ek wil asseblief julle as ouers aanraai, om regtig vir die mentors dankie te sê. Julle kan dit maar op 'n kwartaallikse basis doen, of so, asseblief, net om vir hulle dankie te sê, vir wat hulle doen. Wie van julle het die fliek Coda al gekyk? C-O-D-A, Coda. Wie het dit al gekyk? Niemand? Nie moontlik nie. Ok, gaan kyk dit. Hê so 'n boks tissue saam met jou, by the way, maar gaan kyk dit. Dit gaan oor, ek gaan wat kortliks vertel, nie te veel probeer weggee nie, dit gaan oor hierdie dogtertjie, sy is die jongste in haar huis. Maar in haar huis het sy 'n ouer boetie en 'n ma en 'n pa, en al drie van hulle is doof. En sy is die enigste ene wat kan hoor. En dan het sy hierdie sangtalent wat so is. En dan ontmoet sy hierdie onderwyser wat vir haar sê, jy's okay, maar ek kan jou beter maak. Hy het die potensiaal in haar raak gesien, en dan vat hy haar na hoogtes toe, en ons gaan so 'n bietjie nou verder daaraan raak, maar daar's een stuk, en wat ons nou, Ansie kry het so lank vir my reg, daai heel eerste een wat sê Coda, en hierdie is een van die gedeeltes wat my ongelooflik baie geraak het. Ek wil hê julle moet gou hier kyk. How do you feel when you sing? I don't know. It's hard to explain. Try.
Dis vir my ongelooflik sterk. Sonder om woorde te gebruik. En dan gaan nou, man sê, ek wil hê, jy moet hom net vir my weerspeel, maar wag net gou 'n bietjie. Hy onderwyser vra vir haar, nou, 'n paar goed voor dit, vra die onderwyser vir haar, hoekom is sy, want sy het weggehaal op by die klas uit, en sy was skaam om te sing. En sê vir haar, hoekom? Dan sê sy, want sy het in 'n dowe huis groot geword. En ek weet nie of julle al gehoor het, hoe klink dit as dowe mense praat nie? En sy's gespot daaroor. En sy wou nie sing nie, en daai onderwyser het vir haar gekry, dat sy op 'n punt kom, wat sy ongelooflik sing, en ons sal nou in die kollekte gaan ons luister na 'n liedjie van haar, maar bly gou weer daar, dan gaan ek vir julle verduidelik wat sy sign. How do you feel when you sing? Hoe voel jy as jy sing? I don't know. Ek weet nie, It's hard to explain. moeilik om te verduidelik, Try. probeer. OK, nou sê sy, ek voel, I feel, opgewonde. My stomach is in knots, my maag het knope, maar dan gaan dit weg. Dis asof ek float weg. Dit is ongelooflik mooi. Hoe voel jy? Hoe voel jy as jy sing? Ek voel opgewonde. Excited. My stomach is in knots, but then it goes away. If I'm floating away. Die onderwyser het dit in haar na vore gebring. Daai onderwyser het met haar gewerk en hy daai emosies na vore gebring. Hoekom doen ons dit nie met ons kinders ook nie? Hoekom is ons besig om dit te doen? Daar is van ons wat dit doen, maar daar's 'n klomp van ons wat nog nie hierdie gevoel wakker gemaak het in ons kinders rondom God nie. Wie's God vir jou? As jy vir jou kind vra, wie's God vir jou? Is hy opgewonde om oor God te praat, oor Jesus te praat, of is dit maar net? En sien, dis ons doel op aarde. Ons het hierdie doel, en ons doel is om ons kinders te leer van die Here. Dis die enigste doel wat jy op aarde het. Die enigste. Al die ander goeders is staf. Jou een doel op aarde is om jou kind te leer van die Here. Om jou kind groot te maak, om so lief te wees vir die Here. Want sy begin daar en sy praat, en dan kom sy op daai plek, en dis wat vir my so mooi is, waar daar is nie woorde om dit te beskryf nie, want sy moet default toe na dit wat sy die beste verstaan, en haar hele lewe lank moes sy gesaai het, want haar boetie en haar ma en pa is doof. So sy default toe na dit wat sy ken. My vraag is, as jou kind default toe na wat hy ken, waartoe default hy? Scary, né? Waartoe default jou kind, as hy in 'n moeilike situasie is? Moses sê hierso op hierdie een gedeelte, sê vir die gemeente, hulle moet al hulle staf bring na hom toe, want hulle gaan hierdie plek bou, hierdie tent van ontmoeting, die plek waar God sy mense gaan ontmoet. En in Exodus, jy hoef nou nie so intoe te blaai nie, Exodus 35 vers 21 sê dit, en elkeen wie se hart hom opgewek het, hoor my, mooi, elkeen wie se hart hom opgewek het, en elkeen wie se gees hom aangedryf het, die persone nou, so met elkeen wat met ander woorde 'n gewillige hart gehad het. Hulle het die offergawes van die Here gebring vir die werk aan die tent van samekoms. Met ander woorde, hulle het hulle staf gevat en hulle het dit na die tent van samekoms toe gevat, sodat hulle die tent kan bou waar God hulle gaan ontmoet. En dan in Eksodus 36 gaan dit aan deur te sê, die volk het elke oggend
nog vrywillige offers na Moses toe gebring. Hoor mooi, vrywillige offers. Daar's nie gevra die hele tyd bring nie. Hulle moes gegaan het en hulle het hulle goed gevat vir Moses. En die vakmanne wat die werk gedoen het, het toe op 'n stadium by Moses gekom en vir Moses gesê, die volk bring meer as wat nodig is om die werk te doen wat die Here beveel het. Toe het Moses in die kamp rond laat weet, dat die mense nie meer iets moet offergawes vir die heiligheid moet bring nie, heiligdom moet bring nie. En eers toe het die volk opgehou bring. Hulle het soveel gebring dat Moses op 'n stadium gesê het, wow, stop nou. Wanneer laas het ons vir mense gesê, wow, stop nou, moenie nog bring nie. Wanneer laas? Vers 7, daar was meer as genoeg om al die werk te doen, en daar was selfs nog oor. In oorvloed. Ek gee in oorvloed. Gee ons nog steeds in oorvloed. Sien wat God het vir ons al hierdie staf gegee om op te pas. En moet my nie verkeerd verstaan nie, want mense is altyd soos, ja, maar dis nou weer, dis nie verkeerd om goed te hê nie, dis nie verkeerd om staf te hê nie, dit is wel verkeerd om daai goed bo God te stel. Ons moet ons besittings besit. Ons besittings moet ons nie besit nie. Wat is een van die lekkerste tye van die jaar vir meeste van ons? Kersfees. Hoekom? Want ons kry geskenke. Ek weet mos hoe gaan dit daar in ons huis. Want dit is na Kersfees vir almal altyd, wat jy gekry vir Kersfees? En dan is dit ons gewoonlik, het julle al agtergekom, hoe dreig ons kinders net voor Kersfees? 11 van deself. Hy kyk vir jou. En as jy verkeerd is, ons het dit met ons kinders gedoen, en toe skuif ons hom, en toe begin hulle glo die ding is gespook, en toe moes ons hom weggooi. Maar dis die punt rondom dit, is ons gee vir hierdie kinders vir hierdie goeders, en dit gaan nie oor die persente nie, dit gaan oor, hoe gee ons dit, en verstaan ons kinders, hoekom kry hulle geskenke? Want as ons ouer begin raak, dan is daar een gedeelte, en ek hoop jy het dit al gevang, want ek het dit baie laat eers in my lewe verstaan. Happiness is not having stuff. Hoor mooi, hier is ongelooflik mooi. Happiness is not having stuff. It is in the acquiring of it. Hierdie horlosiekie het ek bitter lank voorgespaar. En ons het, toe breek hulle by ons huis in, en ek het geld by mekaar gesit, en dit was vir my, julle, toe ek hom gekry het, dan stap jy rond, en dan sit soos net, wil niemand weet dan hoe laat is dit nie? Is dit nie? En dan sit net soos in, jy is so opgewonde oor hierdie ding wat jy gekry het, en 2 jaar later, 5 jaar later, 'n maand later, dan is dit maar net nog 'n ding. Want jy het hom. So dan is dit die volgende ding. En dit het ek agtergekom, dit het vir my, dit gaan meer oor die jag as dit gaan oor die skiet. Dit gaan oor al die ander goeders wat rondom dit gaan, om daai spesifieke ding te kry, en om te soek vir dit, ensovoort. So, dit is waaroor dit gaat. So, vandag wil ek alright, nou is ek terug by die kinders. So, vandag gaan oor staf. Dink gou by julle self, die afgelope tyd, wat het was groot op die nuus gewees, orals oor nou, afgelope tyd, oor die brande wat so uitgebreek het, Mosselbaai wat omtrent heeltemal afgebrand het in die omgewing, en selfs hier by ons in die Parel Laborie, wat afgebrand het. En ons het nou die dag die oefening gedoen by die huis, so ek wil gou by die kinders hoor, nee, hierso is ons gaan gou raai, ripa game speel. So hierso is die speletjie, nee, mama en papa en die honde en die katte en al die lewende goeders is veilig. So hulle is almal uit by die deur en die huis begin afbrand, so jy hoef hulle nie te gryp nie. So wat se 3 goeders gryp jy wat nie gaan vernietig word in die vuur nie? Wat is die 3 goed wat jy gaan vat, wat jy gaan sê, yes, ek moet hierdie ding vat, want ek kan nie sonder hom klaarkom nie. Wat se 3 goeders of 1 goed, of wat is die belangrike ding wat jy kan vat? Want ons het, sê gou vir mekaar daar, so sê gou vir mamma en papa, wat is die ding wat jy wil saamvat? As jou huis begin afbrand, jy kom agter, hier's nou groot probleme.
Right, laat ek gou hoor hierso. Steek gou vir my hier aan hierdie kant, sê gou vir my so een of twee. Sê maar vir mamma kan vir my sê, dan hoef jy nie self te praat, want ek weet partykeer is dit maar skam. Henko, wat? Klere, papiere, juwele. Klere en juwele, right. Klere en juwele, my skat, ek verstaan die juwele heeltemal. Right, die kant enige iets, Jacobus? Die haverboot en die brandblusser. Praktiese man. Baie goed, dalk moet die brandblusser net bietjie meer gebruik. Daar in daai omgewing, gee vir my iemand daar so iets. Yes, sê. Jou geld. Right, Kylie, laat ek hoor. Jy moet hard praat, ek kan nie hoor. Jou surfboard. Okay, great. Right, net gou hierso, daar by julle Jaco. Wim Bucks. Man van goeie, yes, daar so. Bybel, right. Hieronder enige iemand? Ja. Xbox. Man na my hart. Yes, ure en ure al op baie ding spandeer. Sê gou vir my iemand hierso. Toetjie. Nee. Jannie sê gou daar wat toe gesê. Okay. Geld is belangrik blijkbaar. Daar is die en Jannie daar by julle. Sê Malika. Die Bybel. Great. Ons het die oefening bietjie gedoen en toe dink ons aan 'n klomp verskillende goeters, né? En verstaan my mooi, daar's baie Bybels kan mens vervang, maar dit het sentiment ook baie keer. So jy vat baie keer jou Bybel. Die een ding wat ek weet, daar's toe 'n paar goeters. Eerste ding wat ek gryp is my komputer. Want omtrent alles wat jy het is op daai, kan jy glo dat jou hele lewe in so 'n ou klein boksie vasgevang is. So dis 'n komputer is die eerste ding en dan sal ons so 'n paar ander goeters, maar dis so half, yes, en dan kom jy ewe skielik agter, ek het eintlik nie so baie nodig nie. Want as jy alles kan reduce na 5 goeters toe of 3 goeters of so iets, hoeveel het ons nodig? So dink so mooi aan dit, want sien ons koop baie keer gekoop ons goeders want dis nodig. Wat is een van die goeders wat ons koop? Ons koop dit nie reg om dit mooi, dit moet daar 'n bietjie mooi wees, maar wat is een van die goed wat ons koop want ons het dit nodig? Ons gebruik dit nie reg, is maar net dan maar as nodig. 'n Yskas. Jy koop 'n yskas want hy moet daar wees, want hy moet sy werk doen, maar dis nou nie die eerste ding wat ek gaan red nie. So dis 'n yskas. So baie goed het ons net nodig. So ons het nie regtig staf nie. Appel vir my sê altyd alles wat hy het kan so van hom af weggevat word. Hy is eintlik maar net dis God se. Hy pas dit maar net op. Niks van die goed is hy's geseënd om dit te hê, maar niks van dit is syne nie. Daarom moet ons dit oppas. Want sien eendag gaan God vir ons vra, daai goed wat ek vir jou geleen het, né? Julle weet wat sê hulle van leen? En die een belangrike ding, as jy ooit iets leen by iemand, gee dit in 'n beter toestand terug as wat jy dit gekry het. As jy nou niks onthou nie, onthou dit. So, daai gedeelte van, God gaan vir jou vra, ek het vir jou 'n klomp goed geleen, mamma, papa, dit tel ook as jou kinders. Ek het hierdie kinders vir jou geleen, hulle is vir ons geleen. Hier's die gedeelte wat skerry is, God kan hulle enige tyd vat wat hy wil. Enige tyd kan hy hulle kom haal. Of jou man, of jou vrou, maar ons is nou vandag by die kinders. En dan gaan God vir jou vra, wie, ek het vir jou hierdie ongelooflike treasure van my gegee. Hoekom het jy met dit gehandel soos jy met dit gehandel het? So ek het nou gesê vandag, ons gepraat oor staf, so en ek het 'n akroniem, baie groot woord, dit beteken maar net vir elke letter het ek 'n woord gemaak en ons gaan 'n bietjie oor dit praat vanoggend. Right, die eerste een is S. En die S staan vir skoonmaak. So julle moet nou luister, maatjies, want aan die einde van die ding gaan mamma vir jou so 'n papiertjie gee en hulle gaan vanaand, ekskuus net om daarby stil te staan,
ek weet nie of ek dit gesê het, ek dink ek het. Ons gaan vir julle probeer om elke Sondag na kategese, gaan ons vir julle 'n kort opsommingkie gee van die les, mamma en pappa. En ek wil hê jy moet met jou kind sit en bietjie deur daai opsomming gaan. En vir hom sê, wat het jy vandag by kategese geleer? Waaroor het dit gegaan? So jy gaan daai bladsytjie kry van vandag, en ek wil hê jy moet saam met jou kind deur dit gaan, en vir hom sê, waarvoor staan STAF? Wat is die akroniem? Waarvoor staan dit? En wat is die inhoud van dit? So die eerste ene STAF is skoonmaak. Ons hou daarvan om ons potloodsakie skoon te maak. Wie van julle het al agtergekom, dan het jou skerpmaker het oopgegaan binne in jou potloodsakie en dan is al daai skerpmaaksels binne in jou potloodsakie. Dis die aakligste ding in die wêreld want alles is vuil. En alles is half so vol potlood, skaafsels en so aan en dan is alles vuil. En selfs in jou tas, al die gemors wat in jou tas is, dit maak jou boeke vuil. En as dit vuil is aan die binnekant, dan maak dit alles wat binne in dit is, wat jy inpak, ook vuil. En met ons lewe is dit dieselfde. Ons lewens is ook so. Ons moet ons lewens skoon hou. Ons moet nie dink aan wat ons kan maak. Ons moet dink aan wat ons kan maak in ons lewe om dit skoon te maak. En hoe gaan ons dit skoon hou? Jesus wil hê ons binnekant moet skoon wees, want dit beteken dat ons nie lelike goed wil doen nie. Want as al lelike goed, vuil goed binne in jou is, dan gaan jy vuil goed doen. As jy skoon is binne, gaan jy skoon goed doen. 2 Timoteus 2:21 sê, as jy jouself skoon hou van die verkeerde, sal jy 'n kosbare item wees wat vir die hoogste gebruik geheilig is. Met ander woorde, as Jesus sê daarso, as jy skoon is, dan kan ek jou gebruik. Iemand wat vir die Here bruikbaar is, gereed is vir goeie werke. So Jesus kan met jou werk as jy hom in jou hartjie insit. As jy die skoonheid in jou hartjie insit. So ek wil vir jou vra, wat maak jou lewe vuil? Mamma, pappa, help jou kind om te kyk en laat hulle self ook met dit kom. Wat maak hulle lewe? Wat is die goed? Wat is die staf in hulle lewe wat hulle lewe onrein maak? En hoe raak 'n mens van dit ontslae? Dis maklik om te sê, ek het net nou hier buitekant gestaan en gesels, dis maklik om 'n ding te sê, maar dis moeilik om dit te doen. Dis maklik om 'n statement te maak, maar ons moet dit deurvoer. Met ander woorde, ons moet skoon wees en ons moet gereeld hierdie goed as skoon hou aan die binnekant. So dis die eerste een, is S is vir skoonmaak. T is vir tyd. Tyd is seker die kosbaarste ding in die wêreld. Want as dit verby is dit verby. En ons moet ophou om te worry. Die Bybel sê ook dat jy help jy worry oor die môre nie. Want dis net nou wat eintlik bestaan. Net nou is verby, nou kom, maar dis nou. Ons lewe in die nou. Tyd staan eintlik maar stil, want ons is by die nou. Dis die kosbaarste ding. As jy dit verloor het of dit gemors het of wat ook al is verby, gaan terugkry nie. Het julle gedink, ons het nou die dag by die ouer aand, toe sit ons in die klas, en toe staan daar so, welkom aan die matrieks van 20, wat ook al het al is. Jy gevoel hoe sak jou hart. Dink gou by jouself, een van die dae is jou kinders uit die huis uit. En daar is van julle wat se kinders al uit die huis uit is. Maar daai kleintjies, wat so pragtig cute en al daai goeders is, hulle raak op 'n stadium nie meer so cute nie. En dan begin hulle groot raak. En dan sit so, dan is hulle uit die huis uit. En ek kon dit nooit glo nie, of verstaan nie, totdat jy self op daai plek is. En julle weet waarvan ek praat. Tyd is half ons enemy, want dit gaan so vinnig verby. Dit is so vinnig, dan is skool verby, en dan is dit verby, en dan is dat verby, en hierdie fases gaan net so deur, en is asof jy stil staan in die wêreld, hardloop teen die spoed van lig verby jou. Ons moet ons tyd goed gebruik, en een van die goeders is om die Here beter te leer ken. Ons moet Bybel lees en bid. Dis waarvoor ons tyd moet uitsit. Ons kan nie tyd maak nie, ek het al hoeveel keer gesê, jy kan nie tyd maak nie. Jy kan tyd uitsit of allokeer en sê, hierdie tyd van die dag doen ons dit. Hierdie tyd van die dag doen ons dit. Ons moet sorg dat ons kinders Jesus leer ken. Ons moet die kerk bied 'n klomp goeders aan. Ons doen 'n klomp goeders om jou kind te help om Jesus beter te leer ken.
Daar's 'n klomp goed, ons doen dit by die skool, ons het TVC by die skool, waar ons Jesus leer ken, ons het Bybelstudiesgroepe vir die kleintjies wat hulle kan bywoon vir die hoërskoolkinders, ons het kidscamps vir die laerskoolkinders, dan het ons kampe vir beide hoërskool en laerskool, daar's 'n klomp goeders wat ons doen om jou te help, om jou hande sterk te maak, om jou kind beter te leer van die Here. Ons moet regtig ons tyd gebruik om ons kinders te leer van die Here. Prediker 3:11 sê, God het elke ding gemaak dat dit pas in 'n bepaalde tyd. Daar's 'n tyd vir alles, ons ken die hele gedeelte. Jy agterkom hoe vinnig gaan tyd verby as goeders lekker is, en hoe stadig gaan goeders verby as jy nie daarvan hou nie. STU, uniform, jou uniform. Met ander woorde, wat is 'n uniform? 'n army man kan jy sien op 'n afstand, hy het 'n breinklere aan of gekamoude klere ensovoorts. So dan sien jy dis 'n soldaat of is 'n polisieman of dis 'n dit of 'n brandweerman of wat ook al dit maar wees. En ons kinders kan ons sien want hulle trek skooluniforms aan. So ek kan sien in watter skool hy behoort. Hier's die probleem, ons het nie Christen uniforms nie. Ons kan nie, ek kan nie vir jou sê jy's 'n Christen omdat jy op 'n sekere manier aantrek nie, want ons het dit nie. Maar daar is 'n geestelike uniform wat jy kan aantrek. En dit staan in Efesiërs 6 en dis die wapenrusting. En ek gaan vir julle kort weergawe gee. Die eerste een is die waarheid wat jy as gordel aantrek. So praat die waarheid. Vryspraak, borsharnas. Wat doen 'n borsharnas? Dit beskerm jou hart. So met ander woorde, praat die waarheid, dan beskerm dit jou hart. Skoene om te gaan vertel van Jesus, die evangelie te vertrou of te versprei. Geloof, jy kan slegs geloof gebruik. Geloof is wat? Dit wat die waarheid is, dit wat jy ken. Maar as jy nie die Bybel ken nie, kan jy nie 'n skuld hê om te keer teen al hierdie goeders nie. Verlossing, met ander woorde, om jou denke te hou by God. Al hierdie slegte gedagtes kom nie van God af nie. Dis hoekom ons 'n helm opsit om dit te blok, en dis hoekom verlossing opgesit word, dat ons gedagtes skoon hou. Swaard is die Bybel. Ons moet weet hoe om met 'n swaard te werk. Dit help nie jy weet jy het 'n swaard en jy weet nie hoe om met hom te werk nie. Dan maak hulle jou dood met jou eie swaard. En dis wat gebeur. En ons praat nou so, want hoeveel keer word daar goeders aangehaal in die Bybel, dan sê hulle, maar die Bybel sê dit en dit en dit, dan weet jy nie hoe om die swaard te gebruik nie, en dan val jy daarvoor. Klomp mense het al gesê, wat het die afgelope tyd gebeur? Die einde van die wêreld is naby, of dit gaan volgende week gebeur. Jy ken nie jou Bybel nie, dis hoekom ons val vir daai gemors. As jy weet wat is die waarheid, dan weet ons hoe om die swaard te gebruik. En dan die laaste een is bidend. Mamma, papa, julle weet, die beste plek in die wêreld vir jou kind is op jou knieë. En ons hou nooit op daarmee. Wees waaksaam en bid. Dis iets wat ons elke dag na moet kyk. Ons moet elke dag haar uniform aantrek. Mamma, papa, bid dit oor jou kind elke liewe dag. Dan die eerste F is familie en friends. Ons het almal vriende nodig. Jy kan nie alleen deur die wêreld nie. So ons het wel almal goeie vriende nodig, want daar is slegte vriende en goeie vriende wat jou goed of sleg beïnvloed. Winnie the Pooh sê, I don't want a best friend, I want a second best friend. Because a best friend always changes. A second best friend always stays the same. Dis vir my so mooi. Ons moet mense hê in ons lewens, hou op om kry mense in jou lewe wat jou opbou. Jesus was op aarde, sy beste pel was Lazarus. Hy het 'n klomp keer by sy huis gekom, sy sissies het baie lekker kos gemaak, so hy het baie keer daar gekom, Lazarus se sissies. So hy het al baie daar gekom vir die kos, hy was 'n foodie. En dan het hy by Lazarus gekuier, en toe Lazarus doodgaan, toe huil Jesus, want hy was hartseer, hy het 'n beste vriend gehad, of hy het 'n tweede beste vriend gehad. Ons moet ons vriende en familie opdra, ons moet bid vir hulle, ons moet help om oor Jesus met hulle te praat. En dan die laaste F is fondasie. Wat is jou fondasie? Waarop bou ons geestelike huis? Die wyse man bou sy huis op die rots. Die dwaase man bou sy huis op die sand. Wat is jou rots? Jou rots is die goeie staf. Dis alles wat jou nader vat na Jesus toe.
om in Jesus se teenwoordigheid te wees. Slegte goeders, en verstaan my mooi, stuff isn't wrong. Om goed te hê is nie verkeerd, ek het dit nou nog gesê, maar die goed moet jou nie hê nie. Met ander woorde, daai sandgoeders, want sand spoel weg. Nie ewigheidswaarde nie. Die rots is die goeie staf en die sand is die slegte staf. Josua 24:15 sê, ek en my huis, ons sal die Here dien. En ek wil regtig hê, ons moet hierdie ons teksvers vir die jaar maak. Ek en my huis, ons sal die Here dien. Wat beteken dit? Mamma, papa en hierso is alles op jou skouers. Ek en my huis, ek gaan jou help, maar dis op jou skouers. Hoe doen ons dit? Vra vir die kiddies, as hulle terugkom van kategese al, wat het julle vandag gedoen? Ek sê altyd op 'n papiertjie, julle gaan julle kwartaalprogram kry, aan die einde van vandag. Daar staan altyd, mamma, papa, ek kan slegs met jou kids werk as ek hulle sien. Verstaan mooi, ek kan niks doen met 'n kind as ek hom nie sien nie. Ek kan nie sy lewe beïnvloed as ek hom nie sien nie. So jy moet hom vir my bring, en ek sal jou help. Maar jy kap my hande af as jy hom nie vir my gee nie. En ek wil dankie sê, dat julle my toevertrou met julle kinders. Vra die kids wat het by kategese gebeur, stel belang, lees Bybel saam, eet saam. Julle, hierdie is die belangrikste ding, om saam te eet, ten minste 1 keer 'n dag. En as jy nie kan 1 keer 'n dag, 1 keer elke tweede dag, maar dis nodig om saam te lees, te eet. Elke nou en dan doen hulle eksperimente hierop, is families wat saam eet, wat die minste probleme het. Dit is al oor en oor bewys. En dan hierdie is so belangrik, en ek wil nie eers sê nie, ek het mos nou al by klasse omgegaan, en dan vra ek vir die mense in die klasse, wie van julle doen huisgodsdiens? Wie van julle sit en doen huisgodsdiens? Dan steek ek dalk 2 kinders in die klas hulle hande op. Dalk. Weereens, jy gaan verantwoording doen vir jou kinders, nie ek nie. Doen huisgodsdiens. Sit saam met jou kinders en lees. Ek sluit af met hierdie ding wat ek so rukkie terug gelees het. En dit is vir my so waar. Ma, hoekom is jy so erg oor die hele Bybel lees ding en hierdie kategese gaan ding en hierdie kerk toe gaan ding? Hoekom is jy so erg daaroor? Ek is nie lus om te gaan nie. Moet ons nou regtig vandag gaan? En dan sê mamma net dood eenvoudig en baie rustig, my kind, jy is al wat ek kan saamvat hemel toe. My kind, jy is al wat ek kan saamvat hemel toe. Ek en my huis, ons sal die Here dien. Kom ons maak dit ons motto vir die jaar. Kom ons doen dit. Kom ons probeer om regtig tyd saam met die Here te spandeer. Ons het tyd vir al die ander goeders. Kom ons maak tyd vir dit. Kom ons as familie, as huisgesin en NG Kerk Moreesburg, kom as familie by mekaar. En ons dra ons kinders op aan die Here daagliks. Here Jesus Christus, Abba Vader, ons wil vir U dankie sê dat ons kan weet, elke kind wat vandag hier so is, het ons lief. Here, anders sou hulle nie hier gewees het nie. Here, en U het iets in ons harte geroer om ons vandag hiernatoe te bring, sodat hulle hierdie kan beleef. So Here, help ons om hierdie staf uit te dra op 'n daaglikse basis. Dat ons kinders se lewens skoon hou, dat ons tyd spandeer saam met U, dat ons die wapenrusting, die uniform elke dag hulle help om dit aan te trek, dat ons dink aan ons vriende en ons familie, en dat ons fondasie sterk hou, dat U ons fondasie is, dat ons lewens bou op die rots. Here, maar dit hang van ons af. En ek weet dit is moeilik met tye. So ek wil vir U vra, as dit met ons moeilik gaan, en ons sukkel om dit te doen, dat U ons sal optel, en ons sal dra. Ek vra dit in U naam alleen. Amen.